Goeiemôre broers en susters, baie welkom by vanmôre se erediens. Ons glo en vertrou dat alles met u goed gaan, waar ons hierdie week lekker koue nat weer ook gehad het. Liewe broers en susters, net so enkele afkondiging. In die eerste plek gaan ons sopkombuis vir die volgende 2 weke gestaak word. Dit is sodat ons kerk gesanitize kan word, soos wat hulle sê. En dan ook wil ons net aan ons gemeentelede net bekend maak dat ons extravaganza wat ons gereël het, wat sou afkom toe het die coronavirus nou 'n stokkie daarvoor gesteek, sal wel afkom. Ons kan nie nou vir u 'n datum gee wanneer dit sal gebeur nie. Ons moet ook maar nou wag tot wanneer dinge eers weer normaliseer. Dan ten laaste wil ons dan ook ons matrikulante, ons graad 7 leerlinge en ons onderwysers baie sterkte toewens waar hulle by die skool is in uitdagende omstandighede, en ons bid dat die Here ook vir julle daar veilig sal hou en dat ons kinders goed sal leer, en sal alles insit ook vir hulle toekoms. Liewe broers en susters, ons het ook in hierdie tyd het ons ook siekes wat in die hospitaal ook en ook dan op die huis is, en wil ons in besonders ook al ons lidmate wat siek is, wat ongesteld is, waar hulle ook al vir hulle bevind, wil ons graag vir hulle ook opdra aan die Here. Kom ons bid net saam. Here ons God, ons kom tot U as die groot geneesheer, en wanneer dinge ook moeilik gaan, Here, kom ons na U toe om tot U te bid. Ja, Here, want ons weet en ons glo en vertrou dat U ons geliefdes sal aanraak en sal gesond maak. Ons bid in besonders, Here, dat U vir hulle God van baie naby sal wees. Vir al die wat in die hospitaal is dit so moeilik en onmoontlik nou vir gesinne of geliefdes om vir hulle te besoek, of dat hulle besoekers kan ontvang, en is hulle so alleen aan hulle stryd, en daarom bid ons, Here, dat U daar met hulle sal wees. Ja, Here, dat U hulle sal onderskraag. Ja, Here, en dat hulle U nabyheid sal voel. En dan ook vir die geliefdes wat by die huis is, wat bekommerd is, Here, wil ons bid, Here, dat U vir hulle daardie gemoedsrus sal gee, dat hulle nie hoef bekommerd te wees nie, want U is in beheer en U is ook daar vir hulle geliefdes. Ons bid, Here, dat U ons gemeentelede, ons gemeenskap en ook ander wat siektes het, Here, dat U ook vir hulle sal aanraak. Ons bid vir hulle wat geraak is met die virus, Here. Ons bid, Here, dat U ook met hulle sal wees, Here, waar die totale styg, Here, bid en vra ons, Here, dat hulle sal gesond word, Here. Ons bid, Here, dat U besonders met hulle sal wees, en veral ook met die wat geliefdes aan die dood afgestaan het as gevolg van die virus, Here. Here, kom seën en wees met ons, Here, want in tye van nood, in tye van siekte, Here, en Here, wil U ons moet na U toe kom, en daarom kom ons na U toe met die wete dat U is ons God, dat U ken ons hart, maar U weet ook waar ons pyn en hartseer is. Here, kom seën hulle verder. Ons bid dit in die groot naam met baie danksegging. Amen. Liewe broers en susters, aan ons geliefde gemeentelede en gemeenskap, mense wat verjaar het en ook huweliksherdenkings gehad het, wil ons in die eerste plek sê baie geluk met die vermeerdering van jare. Ons sê geluk met die verjaarsdag, en ons bid vir goeie gesondheid. Ons is opgewonde en bly saam met U dat die Here vir U nog 'n jaar gespaar het. En soos ek altyd sê, as 'n mens terugkyk op 'n jaar, dan sien jy net hoe die Here jou gedra het. Aan ons huweliksherdenkings, ja, nog 'n jaar as 'n paartjie saam, nog 'n sak sout saam opgeëet, soos wat hulle sê,
en ons is bly saam met U en ons wil vir U sê baie geluk en ons bid vir U en wens vir U nog vreugdevolle jare en geseënde jare toe. Ek gee aan U graag Psalm 145 verse 17 tot 19 wat lees: Die Here is regverdig in al sy handelinge, getrou in alles wat hy doen. Die Here is naby almal wat hom aanroep, almal wat hom in opregtheid aanroep. Aan die wat hom dien, gee hy wat hulle vra. Hy hoor as hulle hom om hulp roep en hy red hulle. Aan U almal baie geluk. Ons is so bly saam met U. Liewe broers en susters, kom ons word stil voor die Here. Dan bid ons saam voordat ons gaan lees uit Lukas 10 vanaf vers 38 tot 42. Lukas 10 vers 38 tot 42. Ek was bly toe hulle vir my gesê het, kom ons gaan na die huis van die Here toe. En nou is ons hier binne in jou Jerusalem. Jerusalem is die stad wat stewig gebou is, waar jy in die stamme kom, die stamme van die Here. Dit is 'n voorskrif vir Israel om die naam van die Here te loof. Liewe gemeente, liewe broers en susters, liewe jong mense, ek groet U genade, barmhartigheid en vrede word U toegebid van God ons Vader en die Seun Jesus Christus en die Heilige Gees. Amen. Liewe broers en susters, soos wat ek gesê het, gaan ons saam lees uit Lukas 10 en ons gaan lees vanaf vers 38 tot en met vers 42. Op hulle reis het Jesus in 'n dorp gekom waar 'n vrou, Martha, hom as gas ontvang het. Sy het 'n suster gehad, Maria, wat aan die voete van die Here gaan sit en na sy woorde geluister het. Maar Martha was baie bedrywig om alles klaar te maak. Sy kom toe daar staan en sê: Here, hinder dit U nie dat my suster my alleen laat bedien nie? Sê sy moet my kom help. Maar die Here antwoord daar: Martha, Martha, jy is besorg en bekommerd oor baie dinge, maar net een ding is nodig. Maria het die beste deel gekies, en dit sal nie van haar weggeneem word nie. Tot sover die woord van die Here. Liewe broers en susters, ons tema vir môre in hierdie koninkrykstyd is: koninkrykstyd herinner ons dat die beste deel aan die voete van Jesus Christus is. Koninkrykstyd herinner ons dat die beste deel aan die voete van Jesus Christus is. Nou broers en susters, gedurende koninkrykstyd is die fokus op Jesus as koning en sy koninkryk. Deur ons verbondenheid aan hom is ons koninkryksburgers. Dit is 'n groot voorreg, maar vra ook dat ons daagliks moet kies om doelbewus as sodanig te leef. Ons moet ons denke, prioriteite en manier van leef inrig volgens ons koning se riglyne. Jesus gee aan ons 'n unieke identiteit. Die beste van alles is dat hy aan ons die geleentheid gee om daagliks by sy voete te sit. Koningskryksmense in die versterkende, vertroostende en liefdevolle teenwoordigheid van hulle koning. Die gedeelte, liewe broers en susters, wat ons vandag gelees het, beslaan net 'n paar reëls. Dit bevat egter een van die belangrikste lewenslesse wat ons ooit as Christene moet leer. Die beste wat ons kan kies, is om ons prioriteite te skik volgens dit wat vir God die belangrikste is. Lukas 10 vers 38 tot 42 is dit duidelik dat Jesus dit van kardinale belang ag dat sy disippels aan sy voete sit. Hierdie kort episode van Jesus se kuier by Martha en Maria is nie 'n losstaande verhaaltjie wat byna toevallig hier in Lukas se evangelie staan nie.
Die konteks waarbinne dit voorkom, maak duidelik dat dit afgespeel het in 'n tyd toe Jesus sy aandag daarop gefokus het om sy disippels te leer. Die lering het nie in 'n klaskamer opset plaasgevind nie, maar in alledaagse geleenthede. Die lewensles oor prioriteite word dan op 'n besondere manier in die huis van Martha uitgelig. Geliefdes, om die beste te verstaan hoe sterk Jesus hieroor gevoel het, moet ons na die konteks kyk waarbinne hierdie perikoop staan. Jesus se bediening op die aarde het einde se kant toe begin staan. Volgens Lukas se beskrywing het Jesus se publieke bediening grootendeels in hoofstuk 9 vers 50 tot 'n einde gekom. In vers 51 begin hy met vasbeslotenheid te reis, wat uiteindelik vir hom aan die kruis op Golgotha sou eindig. Met hierdie aardse eindbestemming in gedagte, het Jesus hom nou op sy disippels toegespits. Sy aandag en energie het veral daarop gefokus om hulle te leer deur woord en daad. Ons kan hierdie reis as ware sien as Jesus se mobiele leerskool, waar lesings nie in klaskamers gelewer is nie, maar in die stowwerige strate, pleine en huise van Israel. Jesus het baie met sy disippels gepraat en hulle ook uitgestuur om praktiese uitreikswerk of sending te gaan doen. Hy het 72 disippels 2-2 uitgestuur na elke dorp en plek waarin hy van plan was om te gaan. Daar was baie aksie wat hierdie groep met opwinding en blydskap gevul het. Here, selfs die duiwels onderwerp hulle aan ons by die hoor van u naam. Liewe broers en susters, Martha het Jesus as gas ontvang, letterlik in die huis ontvang. Martha beskou haarself in beheer. Dit was haar huis en sy het Jesus as haar gas beskou. Sy sou gee en hy moes ontvang. Daar was niks met haar gasvryheid verkeerd nie, maar sy het die tyd en Jesus se prioriteite verkeerd gelees. Maria het aan sy voete van die Here gaan sit en na sy woorde geluister. Maria sien Jesus as in beheer. Sy gaan sit aan sy voete soos 'n student aan die voete van 'n rabbi. Hy sou gee en sy ontvang. Vir baie rabbies was dit 'n mors van tyd om vroue te probeer leer, maar dit was nie waarvan Jesus gemaak is nie. Deur sy hele bediening wys hy hoeveel waarde hy aan alle mense heg wat bereid is om van hom te leer, ongeag hulle geslag en sosiale status. En dan kom Jesus by die huis van Martha. Martha en haar suster Maria is beide vriende en volgelinge van Jesus. Sy is lief vir Jesus en wil die beste moontlik vir hom gee. Haar idee van die beste is om vir Jesus as eregas te bedien. Sy doen dit dan ook van harte, maar haar suster se optrede steel haar vrede en vreugde. Terwyl sy energie, tyd en moeite insit om die beste moontlik maaltyd vir Jesus voor te sit, sit haar suster en roer nie 'n vinger om haar te help nie. Die baie voorbereidings hou haar besig, maar haar suster se sit aan Jesus se voete maak haar nog meer moeg. Dit ontstel haar en maak dat haar taak en toewyding smaakloos word en selfs 'n wrang smaak in haar mond laat. Liewe broers en susters, Martha se bedrywigheid per se is nie verkeerd nie. Dit sou 'n foutiewe afleiding wees om haar gasvryheid en harde werk as minderwaardig in God se oë te sien. Wat belangriker, broers en susters, die konteks moet ons hier lei. Jesus se tydperk op aarde is min. Maria vergelyk haar ywerige diens gunstig teenoor haar suster se passiewe sit. Meer nog, sy beleef Maria as lui of minstens ongeërg. Martha verstaan nie Jesus se aanvaarding van hierdie onaanvaarbare situasie nie en probeer hom tot aksie beweeg.
Martha aan haar oortuig dat Jesus met haar saamstem en daarom beroep sy haar op sy hulp. Later kan sy dit nie meer uithou nie en wend haar ongestoke tot Jesus. Here, hinder dit U nie, dat my suster my alleen laat bedien nie. Sê sy moet kom help. Haar eie blinde kol maak dat sy aanhou om die situasie verkeerd te lees. Jesus doen die teenoorgestelde van wat sy verwag. Hy bied aan Martha sy perspektief op die saak en wys aan haar waar haar blinde kol is. Die dubbel gebruik van haar naam dui op 'n sagtheid in sy teregwysing. Martha, Martha. As leermeester en vriend wys hy haar op prioriteite en gesindheid. Martha se besorgdheid en bekommernis het in die tyd waar Jesus haar juis vul met nuwe insig en krag. Haar goed bedoelde aktiwiteit het haar aan die een kant emosioneel onnodig dreineer en aan die ander kant beroof van dit wat Jesus haar voorbied. Die baie dinge wat moeg maak, word gekontrasteer met die een ding wat nodig is. Maria het die beste deel gekies. Nadat Jesus Martha se blinde kol aan haar uitgewys het, gaan hy verder deur dit wat die beste is aan haar te openbaar. Om aan sy voete te sit in sy teenwoordigheid was die beste. Dit wat Maria gedoen het, was nie luiheid nie, maar positiewe keuse wat goeie vrug sou dra. Jesus veroordeel nie Martha se optrede nie, maar prys Maria se keuse as die beste opsie. Geliefdes, die keuse wat ons maak, is dit in lyn met Jesus se sin vir ons lewe. Dit is raadsaam om hier te onthou dat dit nie daaroor gaan om te kies tussen goed en sleg nie, maar eerder tussen goed en die beste. Jesus se prioriteite is die beste en die wat dit volg, kies die beste net soos Maria. Dit sal nie van hulle weggevat word nie. Natuurlik, liewe broers en susters, moet ons Jesus se prioriteite binne ons elkeen se unieke omstandighede uitleef. Die omstandighede verskil van mens tot mens, maar die beginsel bly dieselfde. Maak ons tyd daarvoor om by Jesus stil te wees, sodat hy ons kan leer en verfris met sy woord. Geliefdes, kom ons dink maar aan Daniël, waar hy tweede in bevel was, maar hy het 3 maal per dag tyd afgesonder om by God se voete te sit. Martin Luther het eeue later waarskynlik die gevoel gekry dat hoe meer hy gehad het om te doen, hoe groter was sy nood om tyd alleen by die Here deur te bring. Liewe broers en susters, ek dink maar nog net hardop, miskien, net miskien, was die lockdown ook 'n manier hoe Jesus met ons gepraat het, sodat ons moet tyd maak vir hom, en ook as gesin tyd maak om by Jesus se voete deur te bring. In hierdie tydperk van COVID-19 het ons gesien hoe kort die lewe kan wees. Ons het gesien hoe groot die nood is. Ons het gesien hoe vinnig dinge kan verander. Ons het gesien, al beplan jy wat, en ook hoe goed, dinge loop nie noodwendig soos wat ons dit beplan nie. Ons het ook weer dit besef, dat 'n mens beplan sy pad, maar die Here bepaal hoe hy sal loop. Ja, liewe broers en susters, hoe meer ons moet doen, hoe meer tyd moet ons gebruik om aan Jesus se voete te sit. Kom ons gebruik die tyd wat ons het om by Jesus se voete te sit en daar te leer. Amen. Here onse God, hoe anders, ons moet net vir U dankie sê. Ja, Here, ons gebed moet gaan aan U, dank aan U, dank wat U vir ons gedoen het, dank vir U groot liefde wat U aan ons gegee het. Here, wanneer ons
in hierdie koningstydstyd is. Ja, en ons is baie keer so besig en vasgevang in dinge, Here, dan besef ons weer eens, Here, dat ons moet tyd maak vir U. Ja, Here, dat die kerk sal nooit weer dieselfde wees na hierdie tydperk nie. Want was die kerk dalk nie te besig met ander dinge en het die kerk dalk nie tyd gemaak vir U nie. So besig met die dinge van die Here en ons vergeet om die Here se dinge te doen. En dit is net om aan Jesus se voete te sit. Tyd met U te spandeer. Tyd om ons geestes oop te maak en te sien waaroor alles gaan. Nou Here, en dan wil ons onsselfde asem vergifnis vra dat ons dit nie altyd raak sien nie, dat ons so besig is, dat ons so gefokus is, ingestel is om alles te doen en dan vergeet om tyd te maak vir U. Ja Here, ons almal is skuldig daaraan. Maar ook tyd te maak vir wat vir U belangrik is. En dit is die siekes, die armes, die noodlydenes. Dat ons daardie tyd moet benut om met hulle tyd te spandeer, om hulle nood te verlig, ja, om vir hulle te bid, om vir hulle daar te wees. Ja, ons besige lewe, soos wat Martin Luther sê, moet so maak dat ons, hoe meer ons besig word, hoe meer moet ons hunker om tyd met U te spandeer. Here, ek bid dat U met ons sal wees in hierdie week wat voorlê. Bid Here dat ons hierdie tyd wat ons het op aarde, dat ons dit so goed sal gebruik, dat ons altyd tyd met U sal deurbring. Here, seën ons deur die week. Ons bid Here dat U met ons sal wees in alles wat ons doen en waar ons sal wees. Ons bid dit in die groot naam met baie danksegging. Amen. Geliefdes, ek wens vir u 'n geseënde week toe, saam met u gesin, by die werk, by die huis, by die skool, of waar u ook al mag wees. Ontvang die seën van die Here. Mag God se genade sag oor jou reën. God se liefde jou omvul. Sy vreugde jou laat jubel. Sy vrede jou laat ontspan. Sy blydskap jou beskerm, sodat elke aanslag van die lewe jou sal laat glimlag met die wete, die Here is in beheer. En die kinders van die Here sê almal saam, Amen.